Ons fokus nou op onlangse gebeure in ons buurland Zimbabwe, waar dit lyk of menseregte steeds vertrap word. Steven Taal berig oor 'n aanslag op joernaliste. Dit is onwettig in Zimbabwe om die president of ander senior regeringsamptenare te beledig. Dit het destyds begin met oud-president Kenneth Banana, wat Zimbabweërs verbied het om grappe oor sy van te maak. Daarna het Robert Mugabe die wetgewing laat voortleef. Nou is 'n joernalis in die tronk gegooi omdat hy glo die huidige president Emmerson Mnangagwa beledig het. Die joernalis Mduduzi Matutu is in hegtenis geneem omdat hy in 'n tweet beweer het dat Mnangagwa onder die invloed van alkohol was toe hy 'n byeenkoms toegespreek het. Hierdie soort optrede word wyd gekritiseer. These laws were inherited from the colonial regime, the Ian Smith. Post the 1980, the black government, as led by ZANU-PF, it thought that those laws were good in terms of silencing those that were opposed to them. This is why over the years they've been enacting media laws to make it a point that the journalists and the other individuals do not criticize the head of government. Then who was the prime minister. Then after 1988, when it became a head of government and the head of state, again it became a criminal offense to criticize the president. This is why journalist Mduduzi Matutu, who wrote on Twitter, is being held by the police because there's no freedom of expression in Zimbabwe. Mabena sê die media word gereeld in Zimbabwe geteken. In 2001, newsday offices was bombed because it was deemed to be independent from the state. Therefore, they could not allow it to operate. So they had to bomb it. So we are not surprised by what is happening, though, of course, we are concerned that these things continue to happen. Journalists have been harassed, trade unionists have been harassed, opposition leaders have been harassed. Dit gebeur terwyl Zimbabwe steeds onder finansiële druk steier en mense sukkel om te oorleef. There's a report that I was reading that a salary of a civil servant, that teachers and nurses, is equal to buying 13 loaves of bread per month. These people have to pay school fees for their kids. They have to pay medical bills for their kids. They've got other bills that they have to pay, electricity and so forth. They cannot afford. The majority of the working people are now in the informal sector. In the informal economy. This is why you will see that every morning thousands of Zimbabweans cross the border to Musina in South Africa to buy goods for resale in Zimbabwe. Zimbabweërs sal volgende jaar weer na die stembus gaan, maar Mabena waarsku die regerende ZANU-PF sal sy mag misbruik om die verkiesing te steel. Zimbabwe is a deep state. You cannot expect an outcome that does not favor the ruling party when you do not have electoral and the media reforms in place or not being implemented. So our analysis have not changed. This is what we are going to see happening in 2023. While all of us who are mobilizing society to register to vote, but it is clear that you cannot remove or dismantle a deep state through an election. Ondanks Mnangagwa se vele beloftes toe hy aan bewind gekom het dat menseregte voorkeur sal geniet, bly Zimbabwe een van die lande met die meeste regeringsvergrype volgens die organisasie Human Rights Watch. En ek en Gert van Westhuizen praat nou verder hieroor ook. Gert, stel jou voor in Suid-Afrika word mense in die tronk gegooi as hulle die president so 'n bietjie aanvat of ietsie sê oor hom. Dan sal al vandag baie mense is ek en jy dalk ook nou vandag daarom so beledig. Ja, jy weet ons besef nie altyd eintlik watter wonderlike voorregte ons in hierdie land het om mense te kritiseer nie en om ons sê te sê nie, jy weet. En as 'n mens nou kyk hoe dit in Zimbabwe gaan, joernaliste ly al lank onder die staat. En ek was self daar die dag toe die Daily News of die aand toe die Daily News se kantore opgeblaas is. Jy weet, daar was al vir meer as 2-3 dekades wat dit so gaan. Nou, hoekom dink jy bly lande van die Suider-Afrikaanse ontwikkelingsgemeenskap, demokratiese lande, ons en Namibië ingesluit, hoekom dink jy bly ons stil oor hierdie soort vergrype? Of dink jy ons het genoeg van ons eie probleme? Ja, ons het seker nou genoeg van ons eie probleme, maar jy weet in die ou dae het dit maar gegaan oor basies die een bevrydingsorganisasie wil nie die ander ene kritiseer nie. Daar's gevoel daar's 'n soort van 'n protokol
protokol, jy kritiseer nie aan 'n bevrydingsorganisasie nie. Ons het die sogenaamde sagte diplomatie probeer wat ook nie gewerk het nie. Jy weet, en ek dink dinge het nou net al te ver gegaan in Zimbabwe en die regering met die verkiesing wat om die draai is, gaan vryheid van spraak weer onder skoot kom, jy weet, en ek sien veral omdat die oppositieparty nou dag baie goed gedoen in die tussenverkiesings. Ek dink hulle het omtrent 18 of 19 vir 28 parlementêre setels gewen in tussenverkiesings. So dis duidelik dat die oppositieparty weer vorder, maar daar was baie lanklaas 'n vrye en regverdige verkiesing in Zimbabwe. Maar toe die president Robert Mugabe opgevolg het hy so mooi beloof dat menseregte gaan gerespekteer word. Ek bedoel, wat dink jy het nou daar verkeerd geloop? Kyk, die president se bynaam is nie vir nie die krokodil nie. Hy was in die vroeë jare 80 is hy betrek by die Kokaraundi slagtings daar in Matabeleland. Baie mense het gesê dis 'n soort van 'n staatsgreep, maar eintlik was dit maar net 'n verskuiwing van mag binne in ZANU-PF. Jy weet, die president het self baie om te verloor as hy dalk eendag nie meer aan bewind is nie, dan gaan hy dalk ook opgeskroef word vir wat hy in die verlede aangeval het. So ons moet ons nie daardeur laat mislei nie. Hy het baie mooi beloftes gemaak in die begin, maar dit het regtig nie baie lank gehou nie. En hy het ook baie witvoetjie gesoek by die internasionale gemeenskap om geld in te kry, om die ekonomie 'n bietjie te verbeter. Het dit ooit gebeur of wat het skeef geloop? Ja, dit was duidelik dat hy destyds witvoetjie gesoek het om geld beleggings van die buiteland af te kry om die ekonomie te red, maar die ekonomie is heeltemal al oor die afgrond. Jy weet, ons het nou gekyk dat hulle praat van inflasiesyfers van oor 130%, wil die amptelike oppositie sê dit kan ook dubbel soveel wees. Die prys van brood wat met 70% gestyg het, die duurste petrol in die suidelike deel van Afrika naas Malawi. So die arme mense, en daar was ek dink in 'n stadium 'n werkloosheidssyfer van 85%. Dis hoekom alles basies in die informele ekonomie gebeur, jy weet. Maar wie moet blameer word daarvoor? Of is dit maar 'n lang geskiedenis van moet daarvoor blameer word, dink ek in 'n groot mate, veral die afgelope 2 dekades het dinge baie vinnig agteruit gegaan. Jy weet, ek ben Zimbabwe se situasie het ook oorgespoel na Suid-Afrika toe. Ons voel dit baie hier. Ons het baie Zimbabweërs wat hier werk. Daar's baie vreemdelinge gehad. So dis 'n baie moeilike situasie vir hulle en vir almal. Ja, dit is 'n baie moeilike situasie. Jy weet, en dit is baie maklik vir hulle om oor die grens te kom en hierso geleenthede te soek. Jy weet, hulle word ook maar hierso misbruik want hulle werk baie keer vir baie laer lone as wat ander mense betaal word, maar mens kan hulle seker blameer dat hulle 'n beter heenkome gaan soek as dit so gaan in hulle eie land nie. En wat kan gedoen word, want ons sien nou hoe ZANU-PF soort van die hele situasie by die stembus ook manipuleer. Ek bedoel, wat kan gedoen word om daai situasie te verander? Dis baie moeilik, dink ek. Dit gaan baie moeilik wees, Suzaan, want hulle steur hulle nie eintlik aan enige iemand nie. Jy weet, ek weet nie, in die polisie en die weermag is nog aan die regering se kant. As jy die polisie en die weermag nog aan jou kant het, dan kan jy basies doen wat jy wil. Jy weet, hulle steur hulle nie aan verkiesingswaarnemers, wat verkiesingswaarnemers sê nie. Hulle steur hulle nie aan wat joernaliste sê nie. Hulle steur hulle nie aan wat die buiteland sê nie. So, ek kan nie vinnig sien dat die situasie daar sommer gaan verbeter vinnig. So dink jy dit is wat gebeur wanneer dinge begin verkeerd loop en niks en niemand stop dit nie, of 'n politieke party stop dit nie, en dit raak net al hoe erger en op die einde kan jy dit nie meer stop nie. Ja, jy kan dit nie meer stop nie, en ek weet nou nie hoe gaan jy die situasie omkeer nie. Hoe lank gaan dit jou nie vat om daai verwoeste ekonomie weer te herstel nie? Jy weet, elke dag wat dit aanhou, raak net erger. Gert, dankie. Dit was lekker om met jou te gesels. Lekker aand verder.